Is jy daai ouer wat hard werk, maar elke maand het jy niks om daarvoor te wys nie? Jy kom net nie deur die maand met jou salaris nie. Jy stres oor jou skuld en dan bo-op dit alles het jy nog 'n skuldgevoel omdat jy nie vir jou kinders net die eenvoudige goed kan gee waarvoor hulle vra nie. As jou antwoord ja was op hierdie vraag, klink dit vir my of jy 'n ekstra inkomste nodig het en dit is waar ek nou inkom. Ek kan jou wys hoe ek 'n program gebruik het en hom stap vir stap gevolg het en geleer het hoe om digitale bemarking te doen. So het ek my eie aanlyn besigheid begin en so het ek geleer hoe om dollars te verdien en 100% van die profijt vir myself te hou. Jy word geleer hoe om jou inkomste aktiwiteite in net 2 ure 'n dag te doen. Wat beteken jy kan letterlik hierdie besigheid run rondom jou huidige werk, rondom jou besige lewe, rondom waar ook al jy mee besig is. Jy het nie eers enige besigheidsondervinding nodig om hierdie te doen nie. Jy moet net daai besluit neem en begin leer. As jy belangstel, comment asseblief vir my, wys my en ek sal dit baie graag met jou deel.